Ik wil graag nog een laatste woord spreken over die liefdegave wat die gemeente van Filippi aan Paulus in die gevangenis in Rome gestuur het. Ik wil graag nog iets sê oor die vrug van die gave wat hulle gestuur het. Ek het reeds vlugtig daarna verwys in die vorige aand gesprek. Die vrug was dat Paulus genoeg gehad het om te eet en dat het bygedra het tot blydskap in die Here. Die vrug was uiteindelijk daarin dat God geloof en geprys word. Dit is die einddoel van my gawes. Dit is hoekom ek dit moet gee. En uiteindelijk loopt dit uit op die verheerliking van die Here. Paulus beskryf dit soos volg in 2 Korintiërs 9 vers 12. Julle vrygewigheid het tot gevolg dat God gedank word aan die bediening van hierdie hulpbetoon. Voorsien nie alleen in die behoeftes van gelowiges nie, maar bring ook oorvloedige dankbaarheid teenoor die Here. Ek wil egter 'n bietjie verder stilstaan by die vrug tussen hierdie twee. Namelijk dat ook die mens wat gee, self ryker word. Paulus sê dit in soveel woorde. Dit gaan nie vir my oor die gawe nie, maar oor die vrug. Daardeur word julle self ryker. Dit klink vreemd. Hoe kan ek ryker word as ek gee? Dis Bybelse logika. Dis genade logika. Dis onverstaanbare logika. Jesus het self gesê dat het zalig is om te gee as om te ontvang. Net soos wat die eerste in die Bybelse terme laaste is en die laaste eerste. Net soos wat die nederigste die hoogste en die hoogste die nederigste is. So is dit beter om te gee as om te ontvang. Het staan hier in banktermen geskryf, letterlijk, dit gaan oor die vrug wat op julle rekening oorvloedig word. Wie gee, sy rekening word voller, dit dra rente. Nie net groei die saldo nie, maar daar is ook een geestelike rykdom in die Here wat toeneem. En dan die belofte van die Here wat volg, my God sal in elke behoefte van julle ryklik voorsien volgens sy oorvloedige rykdom in Christus. Hoor jy dit? Elke behoefte ryklik voorsien volgens oorvloedige rykdom in Christus. In 2 Korintiërs word hierdie belofte vanuit die natuur verduidelik. 2 Korintiërs 9 vers 6 sê, denk daaraan, wie karig saai, sal karig oes, en wie volop saai, sal volop oes. En in vers 10, en God wat die saad verskaf om te saai, en die brood om te eet, sal ook aan julle saad gee, en dit laat groei, en julle vrygewigheid en ryk oes laat oplever. Hy maak julle altyd in alles ryk genoeg, om by elke geleentheid vrygewig te wees. Dit is op 'n manier eenvoudig. As jy die saaitjie in jou laai bere, gaan daar niks opkom nie. As jy hom in die grond sit en dis afstand van hom doen, dan gaan hy ontkiem en vrug dra. En as jy net een saaitjie in die grond sit, kan jy toch ook nie 'n hele bedding plante verwag nie. Ons vind ook die belofte in Maleagi hoofstuk 4, bring die volle tiende na die voorraadkamer toe, sodat daar iets te eet in my huis kan wees, en toets my hierin, sê die Here die Almagtige, toets my of ek nie die vensters van die hemel sal oopmaak, en vir julle reën sal uitgiet, meer as wat julle kan gebruik. En natuurlik gaan dit nie oor 'n besigheidstransaksie tussen my en die Here nie. Natuurlik is die Here nie die beleggingsbank, wat naderhand nie 'n keuse het om aan my rente te gee nie. Natuurlik gaan dit nie daaroor dat ek die Here kan manipuleer om meer geld te kry. En dit gaan oor die Here se genadige beloning, omdat hy ons geleer het dat dit beter is om te gee as om te ontvang. Dit gaan oor Jesus Christus wat homself vir my gegee het en wat verhef is en in die heerlikheid aan die regterhand van die Hemelse Vader sit. Dit gaan oor die oorvloedige rykdom in Christus Jesus, sê Paulus. Het gaan daaroor dat Christus wat ryk was, terwille van ons arm geword het, sodat ons deur sy armoede ryk
kan word. 2 Korintiërs 7. Dit gaan oor die waar word van Jesus' woorde. Het is zaliger om te gee as om te ontvang. Goeie nacht.